Môre meneer Kaufman. Môre Dirkas, good morning everybody. En al ons kykers, ons Yes. luisteraars. Namibia and the world. Ja, natuurlik. Baie welkom. Dit is baie interessant. Ek het nou al 'n paar mense gehoor wat sê dis lekker om vir julle te kyk. Maar ek gaan aan met my werk op my rekenaar. Ek hoor net julle praat hier so in die agter. So dis baie nice. Baie dankie. En dis wonderlik, baie wonderlik. Het is goed om te weet dat daar mense is wat gereeld in die oggende saam met ons kuier. En dat julle die tyd maak uit die aard van die saak. Thank you. Om te kyk. Ek waardeer dit baie. So obviously what we try and do is, what we endeavor to do is, first of all, promote you or promote your business. That's our main objective through education, entertainment and also Ja. En weet jy nie, ons moet weer sê, information. ek moet tog hierdie ouetjies besig om te groei. Ja. Hierdie is ons spekboom. And this is our official microphone. Ja. Yes. So, dis baie wonderlik om te sien as jy hierna kyk, hierdie pragtige klein nuwe blaartjies oral sit. En dis presies hoe jy besigheid moet groei. Right. Gereeld water gee, gereeld versorg. En dan kry jy nuwe blaartjies. Ons kry nuwe kykers, ons kry nuwe likes elke dag. Dankie daarvoor. So, ons is baie trots daarop. Just because don't eat all the blaartjies before the plant hasn't grown to what it should be. Baie waar. Gesond. En ek hoop Infostream doen dieselfde. Jy sal nie glo wie is die eerste persoon wat ons hierso gejoin het, en dis Ansie Burger. Kan ek net vir jou sê nie, dat ek dink ek gaan Ansie nomineer as die volgende burgemeester van Walvisbaai. Fenominale mens wat ons gehelp het die naweek. Mooi Wat Ansie. ons absoluut met alles gehelp het. En Well haar hande en die van haar twee dogters staan vir niks verkeerd. En jy weet, midde die feite dat 'n ou nie altyd weet wat om waar te kry as jy in 'n vreemde dorp is nie. Ja. Het Ansie Burger dood eenvoudig vandat ons daar aangekom het gesê, los dit in my hande, ek gaan vir julle sorg. Die tweede ding is, sy is ons amptelike Walvisbaai weerprofeet. Ja. Want weet jy wat Kaffies het gesê, 3 seisoene in 1 dag. Ja. En ek beloof vir jou, ek het dit ervaar. Vrydag nie soveel nie, maar Saterdag het ek van bitter bibberkoue weer, het ek tot warm somer ervaar. En dat jy later nie heeltemal seker is, jy weet, hoe moet jy nou aantrek of nie aantrek. So Ansie was 100% reg. So as sy hier op ons program sê, die weer is so, dan kan ons dit maar glo. So Ansie has earned the Infostream Super Like. Ja, absolutely super like. I will put that on. Absolutely super like. Jy kan dit te vraag gee. En as ons so 'n medalje nog, ons gaan seker so iets ontwerp. Ja. Of 'n sertifikaat, dan gaan jy dit kry. Yes. Ek dink dis eintlik 'n baie goeie idee. So ons dink ek hier by Infostream Namibia kan bietjie werk daaraan. Kyk of so 'n spesiale dingetjie kan ontwerp wat ons vir mense kan gee. Hoe was jou naweek? My naweek was fantastic. Obviously not, I think, in excitement and in travel as great as Dirk's was. However, I also would just like to say thank you to Joep and Christian. Ag Christian. Ja, Christian, wat my so mooi bygestaan het toe jy Vrydag nie hier so was nie. So Joep, jy en Christian, thank you very much. That was absolutely great. But yes, I also had a busy weekend. Ja, vertel vir ons bietjie, want ek wil nog so 1 of 2 mense nog dankie sê, maar kom ons hoor eers hoe was jou naweek? Ek het toe na Karel Nel se verjaarsdag toe gegaan daar by Kamp Vrede. Dit is sommer nou die tweede naweek in 'n ry dat ek Kamp Vrede toe gegaan het met my beter helfte. En ons het daar so vir Jacob en Taylor en vir Cherie Vrydag aand gekyk. Ongelukkig kon ons toe Saterdag nie oorbly nie, so ek het vir Wynand gemis. Ja. But yes, we played a very nice little fruit shop and morning gig, which was really great. I thoroughly enjoyed that. Dankie Grappie aan jou vir jou stelsel wat jy daar vir my uitgeleen het. Ek waardeer dit baie. And of course, everyone at Kamp Vrede and Karel and his team who are doing such a splendid job at Kamp Vrede. It's really the place to go when you want to just take the kids out, the family out. Daar's iets om te doen vir almal, weet jy, so ja. And then we came back and toe het ons vir Jackie Burger se 50ste verjaarsdag gevier. Dit was weer lekker om met vriende, friends and family to get together.
that was great. So Jackie, thank you very much for that. En Sondag het ek net gerus in die hitte van Namibië. Ja. Weet jy wat Koffie, daar's altyd mense wat interessante goed het om te vertel. En dit was natuurlik die naweek weer volop geweest. Nuwe mense, nuwe gesigte ontmoet. En wat wonderlik was is die hoeveelheid Suid-Afrikaners wat Namibië toe gereis het op hulle motorfietsse om deel te wees van die Fish Eagle Rally. Ek gaan nie baie oor die Fish Eagle Rally gesels nie, behalwe dat dit 'n reuse sukses was. Ek bedoel, as jy kyk na die koerantartikel vandag, Funfield 21st Fish Eagle Rally, 21 jaar oud, kan jy dit glo. En hulle praat hier van 300 motorfietsse wat daar was. Nou ek moet vir jou sê, dit was Vrydag was dit nie so baie nie, maar Saterdag van die mass ride begin het tot Saterdag aand, tot op die laaste. Was ongekend. Op 'n stadium het ek gehoor, hulle praat by die hek van hulle kan nog net 10 toelaat, want hulle was baie streng met die hoeveelheid mense wat hulle kon toelaat gegee die fasiliteite. Toe was daar nog net 10 en ek weet op 'n stadium was die tent binnekant vol. Waar die motorfietsse parkeer het, kon hulle nie meer indruk nie. Ja. So hier sê die koerante 'n pragtige artikel hierso, maar wat ons gaan een beter doen. Ek gaan vir jou Nico bel. En Max Familia is die klub wat dit aangebied het. Ja. Max Familia het dit aangebied. En dit was absoluut perfek gereël geweest. Max Familia is a biker club from Walvis Bay. Van Suid-Afrika, maar ons het nou bikers in Namibië wat geaffilieer het met hulle en hulle het 'n chapter begin in Namibië. I see. Okay. En Max, well done. Congratulations. Ja, en Max Familia is op hierdie stadium een van die clubs wat die vinnigste groei in Suid-Afrika en indien nie baie naby aan die top clubs is in Suid-Afrika. Okay. Ons gaan met jou Nico gesels. Hy gaan vir ons eerstens, hy en sy span het dit gereël. Ons gaan nou daaroor gesels. Dan ook net Christo, Lolo en Christo wat die moeite gedoen het en gesê luister, gegee die feit dat julle op motorfietsse is en ons gaan met ons voertuig bied ons aan om van julle goedere te ry Walvis Bay toe en weer veilig te bring. Oh, fantastic. En dit is wonderlik, jy gee jou eie privaatheid van 'n motor op. Ja. Maar ek moet sê Melkies en sy ma het ook gesê, julle is baie welkom. Jy weet as julle vashou. En dit al wat ek daarmee wil sê is hoe wonderlik dit is vir hierdie Infostream gemeenskap. Ons familie word al hoe groter en almal van julle wat daar buite is, wat deel is van ons familie, dis altyd lekker om deel te wees. Daar's 'n samehorigheid. Ons gee om vir mekaar. Ja. So dit was baie lekker. En natuurlik die band wat ons vermaak het. Manne was daar. O ja, ons kollegas. Ja nee, Chicken se seun was daar. Andre Havenga dink ek. Andre was ook daar. Andre het met sy motorfiets gegaan. Okay. Ja, Wouter was daar, Timmy agter die dromme. So dit het sommer vir lekker vermaak gesorg. Janique het ook so tussenin. Het ook sommer 'n kans gevat in die oggend bietjie opgetree en die mense vermaak. Daarsy. Nou, wat 'n inligting het ons nou nog vanoggend, want ons gaan vir jou skakel oor so 'n klompie minute. Ja. Wat het jy daar wat hier? Okay, so one of the interesting ones is, shall we maybe just look at, let's have a look at this one because it just caught my eye. This was in one of the, there we can have a look at it, in one of the inserts in the NMH dailies. And it says, FNB ready to support Sarah's vision. Now, by all means, we're talking about Sarah Kukongalva Amadila's vision. So this is an interesting thing, but it shows that FNB is changing their logo. Yeah, they have, yeah. And it's actually quite interesting. Yeah, so there we have it. It certainly looks, the logo looks more internet connectivity, that is what it projects to me. Yep. But it still has the resemblance of the tree, right? Dit het in dit there we go. There we go. Die simboliek daarvan is Koffie, want dit is vinnig dan kyk, sê dit amper vir my half meer Namibies. Yes. Jy weet daai die kunswerk, bietjie abstrakte kunswerk. It would be great if and we'll try and endeavor to get in touch with the marketing managers of FNB Namibia. Yeah, and maybe just to talk about it, because I find it intriguing. It's, ek weet nie wat ek dink nie. I don't know. I guess it has to grow on me a little while. Ek dink ook so, want dit is baie nuut as jy daarna kyk vanoggend. En dit is ek vir een ding sê dis 'n brave stap om te neem vir 'n maatskappy
om sy oorspronklike die artwork, Yes. jou logo te gaan verander. Daar's al baie daaroor geskryf en ek weet in die Unpublished Ogilvy, Ja. 'n boek wat gaan oor bemarking en strategieë. Het hulle gesê daar's min maatskappye wat die stap neem om die oorspronklike logo net te verander. Want as jy die swatch vat Yes. van Nike, Yes. For example, especially when it comes to our financial institutions, I'm not saying that we shouldn't change as we grow along, and there are other generations that are also, becoming more involved as we are growing a bit older and all that kind of thing. But I remember in the conservative old days, when financial institutions such as banks changed their logos, the public was really involved in that and saying, yeah, but I've been banking with you for such a long time. I am used to this logo with this kind of standard, and so your clientele, in terms of when it comes to financial institutions, is you can't just quickly go and change a logo. You really have to put something into the process. jy moet mooi daaroor dink. Kom ons vat brands, nee, kom ons vat Mercedes, kom ons vat BMW, kom ons vat Audi, kom ons vat Coca-Cola, kom ons vat Pepsi. Ja. Jy weet, hulle kan nie net sommer die logos gaan verander nie, want dit is 'n ident wat deel word van 'n lewe, of 'n bestaan of 'n era. So, hierdie is 'n brawe stap van FNB. En jy's heeltemal reg, ek wonder wat is agter. And why don't you let us know what is your favorite logo? Ja. And perhaps why? Because, I mean, can you imagine Volkswagen goes and changes its logo? Kom ek gee vir jou ander een. Kentucky Fried Chicken. Ooh, the Colonel is not going to be impressed. Kom ons imagine dit. En haal die Colonel weg en hulle sit vir iemand anders daar. Joe Biden. No, I don't think they'll do that. Ekskuus my. Joe Biden. Maak nie saak. Wat ek julle van 'n verandering. Maandag voetwerk. Dis wat ons mee besig is. Yes. En nog 'n ding, andersins was jou naweek sê jy rustig geweest. Baie rustig. Daar was verander, was nie so rustig nie, was eintlik baie ongemaklik geweest. Ja. En ek voel baie jammer vir hierdie 200 seuns en meisies wat as verteenwoordigers van Namibia, die Namibiese skolesport, in Potchefstroom opgedaag het. Ja. Voor Dooiemans deur. What? Hulle akkommodasie is nooit betaal nie. Daar word baie vrae onder die naam van Solly Duiker gesit en hy sal met hierdie week verduidelik. En toe hulle by die stadion aankom, toe is daar niemand waarteen hulle moes meeding nie. There was no competitor. Absolutely no one. Die enigste mense wat by die stadion was 'n klompie mense wat daar geoefen het. What? Maar hulle het absoluut na 'n reis van 36 uur en die probleme daarmee, het hulle in Potchefstroom aangekom en absoluut voor Dooiemans. What sport is this? Dit was nou die NSSU, die Namibiese Skolesport Unie. Ja. Was die enigste span wat in Potchefstroom opgedaag het vir hierdie sport wat deur Solly Duiker en sy mense gereël moes word. Maar wat 'n sport is? Is dit atletiek of is dit Dis maar lyk my maar soos in hulle praat hier van 'n groep ek wil net gou kyk of hulle spesifieke sporte. Ek weet nie of dit rugby. Ek dink dis skolesport. Probably dis the school sport. Ja. Hulle praat van skolesport. Jy weet, so ek aanvaar as 'n klompie aktiwiteite. Wat skokkend is die feit dat die goed moes gereël word voor die tyd, maar dis toe aan die einde van die dag drama op drama. En al wat opgedaag het by die stadion was toe Solly Duiker en 'n paar ander amptenare wat nou die ding moes open. En kort daarna toe sê hy nee, maar hulle moet nou regmaak, die busse, die ding is afgestel, dit gaan nie meer plaasvind nie, die busse gaan vertrek terug Namibië toe. En toe sê die busbestuurders, dit werk nie so maklik nie. Ons kan nie hiernatoe ry, die kinders aflaai en weer vanaand terugry Namibië toe nie. Ons moet rus. Ja, natuurlijk. I mean, maar you've got to sleep over for at least. En een van die ouers sê, dit was geestelik en fisiek dreinerend om te aanskou wat vir my amper op kindermishandeling neerkom. Wow. Maar dis nie die eerste keer dat Solly Duiker onder die vergrootglas is nie, of sy bestuur. Right. Daar is baie wat nou gaan gebeur en hy sal sy stappies moet hy baie mooi kies
vandag en hierdie week, maar daar gaan definitief opgetree word. Certainly. Verseker. I wonder what the Ministry of Sport is going to be saying about all Wel, of sy is this. ook genader. Sy is ook genader en sy het gesê sy sal reageer sodra sy alle feite van kennis neem. Sy Right. het nog nie alles vooraan nie. Right. Maar dis It'll be also interesting to actually follow the money trail on all of this. Ja, nee, natuurlijk. You know, who paid monies to where, into what accounts, and perhaps they should be audited. Hier is 'n bruggie wat sê, maar jy het gevra wat is sport en Ja. ons praat van skolesport en dit sluit in atletiek, netbal, sewees, Okay. rugby, sokker, vlugbal en so meer. Ja. Dis maar van die sportkodes. Ek het nie almal nie, maar ek weet is as ek praat van skolesport is gewoonlik verskillende kategorieë. So, Maar nou ja, ek het een kommentaar wat nou hier so deurgekom het en dit kom van Joep af. Hy sê die Suid-Afrikaanse kant het hulle al in September laat weet dat die Kosasa Games nie gaan plaasvind nie. blykbaar was daar 'n brief of 'n mail gestuur. Okay. En wat my verstand te bowe gaan, dankie Joep vir daai ding, is die feit dat ons, ek wil amper sê, ons gouverneurs, die ouens wat hier moet optree, Yes. in belang van die sport, dat hulle so agterloosig en nalatig is, dat hulle nie eers dit kon agterkom of besef dat dit van belang is in terme van die besluitneming, finale besluitneming Incredible. vir 'n span op te toer nie. En jy sê heeltemal reg af, wie gaan nou instaan vir hierdie kostes? Ja. In die artikel sê hulle ook dat op 'n stadium moes die ouers maar bond staan om vir die kinders kos te kry. Joch. Jy weet, so dis skokkend. Dis absoluut skokkend. So- Die eerste keer wat ek op 'n voorblad 'n hoofartikel sien en die hele agterblad. Yeah. So Groot storie. we'll be following the story as we go along. We're not going to let go of it. So let's see what happens in the next couple of days. Jep. Kom ons gaan gou advertensie en dan kyk ons of ons vir Joe Nickel in die hande kan kry. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Ons is weer terug. We are back. Vanoggend, ja. So lekker vir julle en baie dankie vir julle vroeg optrede. Kom ons hoor of ons vir Joe in die hande kan kry. As hy hier. Hoe gaan dit met Joe Nickel vandag? Nee, goed en self. Nee, want ons is vars in die tuig vanoggend. Ek wil daarom net vir jou baie geluk sê met 'n pragtige artikel in vandag se Afrikaanse Dagblad. Ja. Baie mooi foto's, 'n interessante artikel, en nogmaals geluk met die Fish Eagle, die 21ste Fish Eagle Rally. Joe, vertel vir ons bietjie van jou kant af as organiseerder, as deel van 'n span, Mac Familiars. Gee 'n bietjie vir ons 'n oorsig van die naweek en die aktiwiteite en alles wat plaasgevind het. Ja, sjoe Dirk, waar begin 'n mens? Dit was so 'n suksesvolle event. Ek dink ons begin deur vir almal wat dit bygewoon het, dankie te sê. Want elke bywoning maak dit dat dit lekkerder en beter is. Die trek was 'n reuse sukses. Die mass ride was 'n reuse sukses. Die overall vir die naweek was dit 'n reuse sukses. Ek dink die hele rally wat my geskiedenis met die rally is dit by verre die beste en die grootste rally van die Fish Eagle wat die Fish Eagle nog ooit was. En ek dink ons is nou kan met sekerheid nou sê dat dit ook die grootste rally in Namibia is. Ja, ek moet sê ek het dit so ervaar, en van Vrydag af die ongelooflike deelname en soos wat dit opgebou het na Saterdag toe. Ja. En dan die ander ding, Joe, is die bystand ook van die publiek en mense wat gehelp het om dienste te lewer. Ja, natuurlijk. Ja, ons het by ons kroeg byvoorbeeld tot ons mengelklap genader om die kroeg vir ons te behartig byvoorbeeld. En ons gee vir hulle donasie uit dit uit. Ons het ook vir Justin Koch 'n serebraal gestremde seentjie het ons van ons klub se kant af 5000 gegee. Ons klub se president het gesê hy gee sy persoonlike rekening nog 5000. En toe was daar iemand van die publiek wat nie eens bikers was nie en hulle het ook 'n 5000 bydrae gemaak. So dit maak dat hy nou vir sy volgende stemseloorplanting kan gaan. Dit wys net hoe oop die mense se harte is, nie net as bikers nie, maar ook
was Jan publiek daar buite wat dit bygewoon het. Ek dink byvoorbeeld aan die ambulansdienste van Sean de Dee wat vir ons die ambulansdienste geborg het. Ek was ook geweest met die Fish Eagle en dit was so 'n reuse sukses. Ek wil amper sê die hele rally was 'n hoogtepunt. Daar was nie een ding wat uitgestaan het wat jy kon sê dit het nou die rally gemaak nie. Dis of dit van die get-go af tot die einde net is. Ja, there we lost him. Is jy terug? Yes, sterk. Ek is nie so, waar het jy my nou verloor? Nee, jy het net gesê nog van dat alles op die rally, alles wat saam aangebied is, het dit 'n groot sukses gemaak. Ja, van get-go tot die einde was alles, daar was nie een spesifieke hoogtepunt wat uitgestaan het, sê dit kon die rally maak. Ek dink die hele naweek saam, alles saam het dit bygedra tot 'n suksesvolle event. Ja, en natuurlik die mense wat ook van Suid-Afrika gekom het en dan die twee bikers van Oostenryk. Ja, daar was van Oostenryk was daar gewees. Ek wonder net hoe hulle die fiets hier gekry het, maar dat hulle op die fietsse is en deur die landtoer en deur Afrika toer, deur die kontinent toer. Dit is so vandat hulle van Austria af hier aangeland het, staan hulle al oor die 16.000 km wat hulle gery het. So ek dink dit is mense wat nou nie motorfiets ry nie, sal nie verstaan hoe voel dit nie. Ja, en dan natuurlik die Suid-Afrikaanse legende Ouros wat 2613 kilos gery het om by die rally te kom. Daar het ons nou vir jou verloor. Ek wil net gou ons praat van die Suid-Afrikaanse legende Ouros wat 2613 kilos gery het. 100% ja. Vanaf die Oos-Kaap het hy gery van Jeffreys Bay af. Jou daai het ons dit. Jou nogmaals baie geluk en sterkte en ons sien almal uit na die volgende Fish Eagle Rally en ons hoop is nog groter en 'n beter sukses. Ja, ons sal definitief vir almal na die tyd bedank. Ons vra net so 'n week dat ons net op verlof gaan en ons moegheid uitslaap. Ja. En dan weer dinge bymekaar vat, al die toutjies bymekaar bring, vir almal dankie sê en dan ook sommer begin alweer met volgende jaar se reëling so goeders. Daai het jy dit sterkte Joe en geniet die rus, jy verdien dit. Baie dankie Dirk, mooi dag vir julle. Dankie, bye. Dankie, bye. Well, there we have it. Daai het jy dit. Gives you a little bit of a clearer insight as to how this all is being managed and who are the key role individuals, people, organizations, motorcycle clubs that make an event like this possible. It's certainly not a small feat, you know. Nee. Dit is baie groot, so ek sê op hierdie stadium maak hulle aanspraak daarop dat dit die grootste bike rally was tot nou toe nog in Namibia en ek moet sê dit was ongelooflik. Dit sou nogal nice gewees het as die klomp atlete teruggekom het na die naweek en hulle kon vertel het van hulle suksesse in die skoolsport in steede van moontlike ek wil nou nie sê bedrog nie, maar wanpraktyke wat sy kop uitsteek wat ondersoek gaan word. Dan is daar was berigte gewees, ons praat oor brandstofpryse. Ja. Dat Namibia dalk uit Angola kan brandstof kry. En die minister sê hy verstaan dat daar 'n behoefte was om met die Angolese te praat, maar Angola kan nie voorsien in Namibia se behoefte op hierdie stadium nie. Okay. Die noordelike buurland is Angola kan net in 20% van sy eie behoeftes voorsien. So hoe op dis aarde gaan hy nog vir Namibia ook help. Right. En dan die boere daar in die Stampriet omgewing. Hulle sê doodeenvoudig, dis nou onder leiding van Jaco van Wyk. Hy is deel van die NLI. Hy het gesê die boere moet bymekaar staan en hulle moet hulle steun vir mekaar gee agter hierdie stit of drukgroep wat teen hierdie ontginning is. Want hy het gesê as die volgende eksplorasiewerk gaan begin en daai boorgat gaan gesink word, is daar geen manier waarop die NLI of die boereverenigings dit kan stop nie. Right. En indien dit wel so is en die organisasie is georden en die boere staan saam, dan het hulle 'n woord, hulle te stem om te gebruik teen die eksplorasiewerk. Yes. Maar dis die ou storie van, jy weet, as jy 'n rugby span het en al die spelers speel saam, dan kan jy oorwinning haal. Maar as daar individue is wat afvallig is, is oorwinning maar skraal. Yes. So dit is die versoek van Jaco van Wyk en gesê hierdie boere interaksie is nou meer belangrik as ooit van tevore.
Well, there you have it. Yep. Then we're just going over to the Namibian this morning. An interesting thing on the front page. It says B2 Gold suspends 200 employees. Yeah, And this is yeah. today, the 10th of October, and we'll be talking about the 10th of October in a short while. The newspaper is reporting, and this is not good news for Namibia, especially that what we've been through over the last 2.5 years in terms of the economy and in terms of the welfare of Namibians. Now listen to this. Mine Workers Union of Namibia says more than 200 of their members have been suspended at the B2 Gold Ochikoto mine after they refused to work over the normal 8 hours per day without compensation. The union chairperson, Jason Uysip, yesterday afternoon said the company's continuous operation permit and exemption expired on the 31st of May 2021 and the permit was not renewed. So there we have it. It also says with this permit expired, the union instructed the workers to work within their 8 hours between 8 o'clock and 1700 hours as from the 1st of October. So 200 employees suspended. Yeah. And that, of course, if you work on, make it 2.5 people per family, then that would affect between 600 and 700 people. Heeltemal reg. En dit nie daar gelaat nie. Ons praat van Angola en die voorsiening van moontlike brandstof. En dan is daar 'n ander gesig wat ook besig is om 'n soort van sy kop te steek. Dit is in die noorde in Oshikati. Ja. En dit is tonne en tonne kinders. Ons gaan nou weer terug na die ou storie van die voedseltekorte. Dis een, maar dit raak ook ander lande soos Angola en families vlug oor die Namibiese grens en kyk of hulle hier 'n ander heenkome kan vind. In die eerste plek bly hulle in haglike omstandighede. En dan in die tweede plek word kinders gebruik om goed te verkoop. Kinders wat kaalvoet rondstap in die strate wat vir houtlepels vir $10 verkoop of bekers vir $5, knopkieries vir $20 en dit is klein kindertjies. Hier is 'n foto van die omstandighede, die kinders self en dan langs dit is die haglike omstandighede waarin hulle moet bly en slaap. Daar is ook ouers. Nou die ergste van dit alles is toe die joernalis met hulle gaan gesels. Meeste van hulle weet nie hoe oud hulle is nie. Daar's geen rekord van hulle geboorte nie. Die ander is nie geletterd nie. Ja. Hulle kan nie spel nie, hulle kan nie eers hulle eie van uitspreek nie. Right. Die joernalis moes 'n ouer vra en sê luister, wat is die name? En selfs die ouer kon nie spel of inligting gee nie. Dis 'n baie ingewikkelde situasie want op hierdie stadium word daar oor die grens gestap. Daar is strawwe wat hulle kan toekom. Dit is so, hulle kan weer gerepatrieer word na Angola toe, maar dis nie so maklik om op te spoor in 'n plek soos byvoorbeeld Oshikati. Wie is legally daar en wie is nie daar nie. Ja. Jy weet, want die kinders stap daar rond. En dan die ander gedeelte daarvan is dat as hulle in hierdie klein sinkkamertjies bly, moet hulle selfs huur betaal daarvoor. No, that's incredible. So die situasie op hierdie stadium is dis nie mooi nie. Ja. En dit bring die hele kwessie van kinderarbeid weer onder die soeklig. Ja. Maar dit maak dit moeilik want dis Angolese meeste van dit. Nie net Angolese nie. So Kalfie, ja, die koerante is mens wens baie keer dat jy kan om oopmaak en alles is goeie nuus en wonderlike nuus, maar so naweek is dit nog hartseer om sulke goed natuurlijk te lees. Also October month. Yeah. We know October month is a very difficult month. And we also, we've recognized that there was a suicide in Windhoek. Yeah. And we don't really want to mention the name here, but for those of us who know who it is, to the family in this sad time, we just wish you all our condolences and strength in this time. However, on the German daily, the Allgemeine Zeitung, a very small article on the right-hand side of the front page is basically saying in German, ein Toter beim Minenunglück, one death at a mine over the weekend. And this was at the lithium mine in Uys. Yeah. And on Saturday, it seems that a front-end loader went down one of the slopes. One individual got killed, one other individual was badly hurt. And from what we understand here, it seems as if the driver
of this particular vehicle has left the scene. So yeah, so we just want to bring this to your attention that we've had a mining accident. Ja. Nou ja, daai het julle dit ons gaan gou advertensies speel. Yes. En dan as ons daar klaar is, dan kyk ons gou na julle boodskapies vir die dag. So we're back. Daar is dit hoe lyk ons kommentare vandag? Kommentare, ja, we've got is altyd so half van die stoelkant. Yeah, we have quite a couple of comments coming through. We'd like to say hello to Terry Jenkinson, also Charmaine Lowe's on the show, Karen Malan, wat ook hierso by ons is. Joep Nel natuurlik, wat al van vroeg was. Hy het eintlik vir Piet voorgespring vandag. Aha. Piet uit Bloemfontein was tweede op die show. Piet was tweede, ja. So daar's 'n mededinging onder Karen en Piet Yes. in Bloemfontein. En dan Karikis Carstens en Sonja Bretschneider. Now, if everything goes well, we'll be speaking to a lady tomorrow who's in the photography, amateur photography world. And don't just think because we're saying the word amateur that the photography is not good. It's really stunning. Ja, ek moet So foto's it wat just ek gesien basically means that Sonja has got her own work cut out for her, and then it's a hobby. So we'll hopefully be talking to Sonja tomorrow if everything goes well. And then, ons het vir Piet op en dit is al die mense wat ons op die oomblik vanoggend op die show het. Ja, en môre natuurlik ons Conservation Tuesday. Yes. So as Sonja dit kan maak, sal dit wonderlik wees want ek moet sê daai foto's van haar is uitsonderlik goed. Ja. Dis baie goed. So you know we said that it is the 10th of October. Ja. And you know what that means? Sê, It's the old Paul Kruger Day. is dit so? Ja, Ek wonder dis of die ou Suid-Afrika- Paul Kruger Of dag. daar nog 'n vakansiedag in Suid-Afrika is? Sover ek weet nie, maar miskien kan Karen en Piet vir ons laat weet. Ja. Stephanus Johannes Paulus Kruger was a South African politician, Ja. and he was one of the dominant political and military figures in the 19th century. Ek het een keer die voorreg gehad toe ons daar naby, ek dink dit was in die Magaliesberge, if I'm not mistaken. He used to have a kind of a farm there, or Ja. a plot and all that. Ja, ek dink dis And ook I waar. happened to actually visit his old wooden cabin. Regtig. Yeah, so it Ek was dink amper jy is heeltemal reg, dat dit is waar dit yeah. So Maar jy bring nou terug memories, Paul Ja. Kruger dag. Ek wonder of daai dae in Suid-Afrika nog bestaan. Of het hulle dood eenvoudig net name verander en word nou iets anders. ja, dit is natuurlik iets wat julle vir ons dalk 'n bietjie kan inlig. Nou, did you know that Paul Kruger, and I will try and find this photo for you at some stage, wore an earring. Regtig? Yep. And in most of his photos, you can't see it, but there's one particular photo that I will try and find because I've got a very good friend. And it's interesting to note that Paul Kruger, Het 'n ooring gehad. well, of hy hom nou die hele tyd gedra het, whether he wore it the whole time. But in that conservative time, remember, for him to actually wear an earring was unheard of. And so we'll try and find that picture for you. Jy weet op 'n stadium was daar sprake gewees dat die Paul Kruger standbeeld dat hulle dit wil skuif. Well, ja. Ja, die ouens munisipale raad gesê moet op 'n ander plek gaan staan, maar dit was baie jare gelede. Ja, en hier kom Karen en Piet al twee terug na ons toe. Baie dankie julle twee. Hulle sê ongelukkig is dit nie meer nie. Alright, daai het dit seker nou. Times change. Seker 'n Mandela dag of so iets. Yeah, you know, as new people become famous for whatever reason. Ons moet ander gaan. Do you think they're going to have a Dirkas and Coffee Day in Namibia one day? Infostream. Ja. Infostream Dirkas. Ja. En koffie. Maar ons het nou ons onthou nou die naweek was al klaar rof soos wat dit is. Dankie vir essensiaal en 'n paar ander goed. Maar ek moet dan vir julle sê die res van hierdie maand wag nog vir ons met die groot Oktoberfees. Ja. And we will be crossing over live
to the Oktoberfest. It's been confirmed, so we'd just like to say thank you to Namibia Breweries. So we'll be, when was it? They're close to the 27th. Make it here by the 25th, 26th. We'll be a little bit more Oktoberfest-like. And obviously Dirk and I, we will be wearing our lederhosen. Oh, ek moet myne nog kry. Right. Ek moet myne nog kry, maar daar is iemand wat maak. Ja. Het ons From what I understand, the Lawmeyer family in Swakopmund, is dit. they apparently they make dan moet ek met lederhosen. hulle gesels, want dit sal goed wees. Onthou net ons praat van Oktoberfees, maar al die hele maatskappye, almal wat deelneem aan ons show, baie welkom en dis hoekom ons dit doen. Ek begin ons kykers al hoe meer like. Absolutely, because we are seeming to notice that even on a Monday you can be humorful and positive. Want Karen Malan sê, yep, sy het dit ook al gesien, maar gelukkig nie 'n neusring nie. Sy praat nou natuurlik oor Paul Creer. As hy dan het hy ook dalk 'n paar tattoos gehad. Dit weet ons nie mos nou nie. Ek is seker. Armand Stein sê maak dit Koffie en Dirk as week, want 'n dag is seker te min. Dis reg, dan kan ons op Armei kom sit vir 'n week en 'n bietjie van daar af uitsaai. Ons moet nou besluit wat gaan hy week wees. Gaan dit van Maandag tot Vrydag wees of gaan dit van Vrydag tot Woensdag wees? I wonder if we shouldn't just make it a day or two because we won't survive with Armand Stein. Is dit? Ja, nee, dit is daar word gebraai, baie gebraai. Dit klink vir my lekker want ek soek enige rede om te braai. Want vandag die oggend is al klaar te lank vir my. Ek wil alweer iets gaan kry om te braai. Dit is baie lekker. Terrence Ward is ook hierso vanoggend op die show. Ek is bly dat Terrence ook vir Kamp Vrede oorleef het. Well done Terrence. En Christian Limberg het ook sopas goeiemôre gesê. Christian, baie dankie. Ou Eyster, jy het lekker gesels. Dit was baie lekker. Ding van Christian en julle resepte, daar's een ding wat hy in 'n sakkie sit, maak. Ja. Nou dat ek op daai stadium kon ek nie mooi luister na die verduideliking nie. Okay. Maar dit het vir my baie interessant geklink. Well, I can repeat it more or less en hy kan my help reg help as Okay, verduidelik vir my. Hoe werk dit? Wat hy doen, hy dis basies amper soos 'n omelet. Ja. Okay, so jy vat eiers en so en dan braai jy dit aan, dan kan jy nou worsies daarin sit en so verder en so voort. En dan jy sit die eier en dan sit jy dit in 'n Ziploc bag. You put it in a Ziploc bag and then you put it into boiling water. Ja. En dan los jy dit nou daarin, ek skat vir so 'n paar minute en so en dan haal jy dit uit en dan koel jy dit af en dan dan as jy nou sê maar in die jagveld is of so iets dan vat jy dit nou saam so binne in die sakkie soos dit is en dan is dit nou klaar gaar. Ja, is klaar gaar en dan haal jy dan basies is dit amper soos 'n cinema soos 'n tuisgemaakte omelet. Ja. Want ek onthou Terry het toe gesê wat van lekker biltong nou. Yes, correct. Was dit presies dit geweest? So you can just check out Friday's show. Past Friday's show, Christian has got it all in there. Yeah. Maybe even Christian can send us the recipe. Weet jy wat, julle het so lekker gesels Vrydag. Toe sit ek in Walvisbaai en ons eet ontbyt. Maar my mond het so gewater vir julle resepte. Want dit was alles hierdie tuisbraai geleentheid. En ek het dit baie geniet. Soos ek sê, ek sit en ek eet daai ontbyt was makarig geweest, was nie te wonderlik geweest nie. Moet ek vir jou sê, ek was so effens teleurgestel. Okay. Want dis 'n restaurant wat al vir baie jare bestaan. Was uit so lekker skuierplek op die straat, maar dis nie meer dieselfde nie. Is it something has changed Nee, somewhere? wat is maar net is weer die ou storie gebrek aan kwaliteit. Right. Gebrek aan fokus, veral as dit kom by kos. Ons praat nou hoeveel keer daaroor en Chef Terry kom praat ook daaroor weer. Ons hoop om hom hierdie week te sien. Verlede week was besig. Maar service element, die belangstelling in smaak en geur en so meer. Jy weet, is in baie gevalle net nie meer daar nie. Ja. En ek weet nie, lê die probleem by die bestuur? Lê die probleem by die opleiding van die personeel? Consistency, isn't Presies dit. That consistency might be one of those things. Ja, want as jy lief raak vir kosse by 'n plek, dan wil jy altyd weer teruggaan vir 'n soortgelyke of beter ervaring.
Maar in my geval of in ons geval het dit toe nou net nie so gewerk. Goed, terug te kom, Christian Limberg sê ek sal maak en een môre kom drop. Dankie Christian. Yes. Okay, dit is nou wonderlik. Ja. Dit sal lekker wees om dit te sien. En te smaak, te proe, jy weet. Koffie, ons praat van koue en warm weer by die kus. Ja. Dis interessant, dit lyk vir my die tyd van die jaar by die kus is dit alle winter. Ja. En in die binneland ons somer. En mens kan nie glo dat jy so naby van die kus af is en jy het sulke groot verskille nie. Ja. Jy weet as jy by Oesekos verbygaan, Arandis toe, dan word dit koud. Ja. As jy van die kus afkom en jy kom by Oesekos, dan sit vrek warm. Ons het vrek warm gekry op pad terug gister. But you guys got cold in Walvis Bay that morning. Bitterkoud. Ek bedoel Saterdagoggend was bitterkoud. Ons het ons rybaadjies, ons rybroeke, warm hoodies onderaan gehad. Daar waar ons gaan ontbyt het, Saterdagoggend het ek buitekant, nou goed, dit is by die hawe en daar was so 'n klomp jong mense wat met hulle seilboot op die see was. En dit was interessant om hulle dop te hou. Het ek selfs my handskoene aangesit. Okay. Jy weet, so koud was dit buitekant, maar dit is lekker om by die see te sit. Ja. Jy weet, van die vars lug en so meer. Maar dit was bitterkoud. En toe ons gister terugry, binneland toe, was dit so warm dat ek op 'n stadium gedink, hoe maak ek nou? Ja. Want onthou, jy kry 4 plekke warm. Die teerpad is bitter warm. Die engine van die motorfiets is bitter warm. Ja. Word al hoe warmer. Dan het jy die swart, jou pak wat jy aan het, jou broek en jou baadjie en die son van bo op jou helm. So jy kan nie jy kan nie sê maar ek gaan gou afklim 'n bietjie stap nie. Jy kan stop ja, maar waar stop jy? Want dit is net so warm buitekant. Ja. En daar's ook nie aircon nie. Dit is ook dis soos Dirk sê. Die teerpad is bitter warm. Ja. Die engine is bitter warm. Die son op jou is bitter warm, maar aan die binnekant van my bakkie is dit lekker koel. Ja, ek weet. Baie lekker koel. En weet jy wie ook so gesê? Perry Soden. Hy's op die show by the Maar way. ek gaan nie uitwy daaroor nie. Ek het besluit ek gaan nie uitwy daaroor. Ek het 'n bakkie gesien wat 'n bike op 'n trailer gehad het. I saw one. So isn't that the solution? Dit is hoe sal ek nou sê? Then you drive with your bakkie till about 10 kilometers outside of Walvis Bay. Ja. You take the bike off and then you ride into Walvis Bay and your spouse just follows with the bakkie. Ja, nee, dit is so en dan is allerlei verskonings oor tegniese probleme en so weer. Nee, en toe lag hy toe sê hy vir my en vir Mona ja. Ek het lekker aircon aan. Tog ek ja, so much for a big biker. Right. Jy weet, terwyl ek gevrek het van die hitte. Maar nog 'n ding is die bakkie met die trailer wat nou 'n paar keer by ons verby is, het daarom seker opgemerk dat daai Harley Davidson van my het al die pad so toe gery en al die pad teruggekom. By hoek of by kroeg. Okay. Maar nou ja, die bakkie insittendes het dit seker geniet op ons kyk. En foto's te stuur. Ja. Ja, dit is baie dankie. Pragtige foto's wat julle gestuur het van my bike. Vir ons bike liewes vir ek en Mona se bike. Nou ja. Net terug te kom na 'n paar van die kommentare, voordat ons oor na die weer toe gaan. Armand Steyn sê baie sterk winde gehad die naweek. Dit is nou 'n bietjie noord van Okahanja. Ja. Nie reg vir die reën nie, maar ons wag maar geduldig vir La Nina. La Nina het plaasgevind. It did take place. Armand, so we can expect very good rains this year. Het is interessant dat Armand daarna verwys want ek het vanoggend vir jou gesê Kafie dat ons verskriklike sterk rukwinde gehad het op gedeelte van Oesekos Karibib af eintlik by Wilhelmstal verby. Wat ek op 'n stadium nie geweet het hoe om die motorfiets te hanteer nie. En dit was buitengewoon warm. So ek hoop die twee goed bring vir ons reën. Yes. Op 'n stadium, ja. En dan Joop sê in die vorige aand was jy ook bitter warm. So dit help ook nie. Ja. Perry Soden sê hy's natuurlik. Weet jy wat is dit? Joop is heeltemal reg nie. Die vorige dag en die vorige aand is ou bitter warm. En ek dink die goed gis in jou lyf. Well, okay. En dis hoekom ek so onsmaaklik was Sondag geweest. Right. Jesus, dankie Joep, ek stem saam. Ek stem saam. I'll say.
Pierre Soden sê net HD trekkers doen dit, bikers nie. No, maar kit's laat my net. Dirk mens spot nie met siekte nie. Ja, nee, is reg. Okay, so those were the comments. I think it's more or less time that we can have a look at the weather, the wet office. Well, dit is op ek The hoop wet, nie daar is. and let me tell you why I'm saying the wet office. The wet office is saying partly cloudy and hot over the central high ground, elsewhere partly cloudy and very hot. It will be windy over the interior. So dis weer Dis maar eintlik net warm, dit is wat hulle sê, but they're not reporting any form of rain. Ja, nee, ek dink ook nie so nie. Then the coast partly cloudy and mild to warm. Moet ons 'n bietjie na die temperature kyk. Ons kyk temperature, dit sal interessant wees. En ons kyk na temperature, we're looking at temperatures for tomorrow, right? So in Windhoek 18 and 35, Walvis Bay 12 and 20. So tipies weer daai weer wat ek dink julle na verwys het. Ondangwa 20 en 38. That's going to be very hot. Dit is verskriklik. Yeah, Ochinene 19 and 36. Katima Mulilu 15 and 36. Korigas 22 and 41. Nou amptelik die warmste dorp. Korigas gaan môre die warmste plek in die land wees. Nee, ek jok, Mariental 42 môre. Daar's 'n Dis visie in die van. So Korigas en Mariental, julle twee is you guys are. Het jy Oosakos daar? Isakos. Nee. Ek wonder. Laat ek net 'n bietjie check hierso. Nee, ongelukkig het ek nie Isakos. Weet jy wat ek nog vir jou gou wil vertel? Ja. Mona kan getuig daarvan. Ja. Gister en dalk van die ander motorfietsryers en behalwe daai klomp wat so vinnig ry. Maar hulle sien in elk geval niks nie. Hulle sien net die wit streep. Gister vir die eerste keer was die spitskoppe weg. Wow. Okay. Van net so 'n klompie kilometers voor Oosakos waar die pad links uitdraai na Spitskoppe toe. Okay. Waar daai klippe verkoop word. Oh yes, they're on the corner there. Daar by hoek waar daar informele mark. Henties Baai aftrek. Daai Henties Baai pad. Gewoonlik so 20 km, 15 km voor die afdraai. Kristalle, dis die woord waarna gesoek het, verkoop word. Dan begin jy die spitskoppe op linkerkant sien. Gister was hulle nie daar nie. En too much dust. Toe ons by die afdraai kom, too dusty. toe spitskoppe nie daar nie. Interesting. Toe ons afgaan op die skynste na Oosakos toe, toe is Oosakos se berge nie daar nie. Okay. En die gevolgtrekking is dat dit was verskriklik warm, maar en duinsig. Ja. En seker maar stowwerigheid in lig. Dat jy nie daai landmerke kon sien nie. Dis eers toe ons by Oosakos begin inkom en jy die dorpie sien, het hier en daar van die berge so spooke net so hulle verskyning gemaak. Ja. Maar die spitskoppe gister was weg. Well, weg. You have it. Iemand het dit gevat. Iemand het dit gevat. Maar is weg. Ek het nog nooit gesien. In elk geval dit was net interessant, want op 'n stadium het ek gedink, ek wonder of ek dalk in 'n ander lewe is. Jy weet, ek weet waarna toe ek op pad is, maar ek sien niks nie. So ja, dit was baie spooky. En dan net in closing, Ansie Burger says Walvis Bay se weer is tot nou cool met sonskyn. As ek daai het jy dit. Dit is altyd so, ek weet nie in julle geval nie, maar is altyd so as jy by 'n vakansieplek weggaan. Ja. Veral by die see. Dan is dit die mooiste weer. Op pad uit of Have you ever noticed? Absoluut altyd so. Ja, en dan huil die kinders om dan ons weg moet weg. Weer binne land. Koffie, baie dankie vir die Dinsdag. Die maandag. Maar môre is Dinsdag. Ek praat nou oor ding nou die een en praat oor die ander een. Baie dankie vir vandag. Dis was ek sien uit na Dinsdag. Dit klink beter, want dis wat ek gedink het, ek wou gesê het. So môre is Conservation Tuesday, maak seker dat julle daarna kyk. Ons het weer mooi bydraes, visuele bydraes. En julle kan dit gerus stuur. Ons het al 'n vorige keer gesê, as julle interessante video's of foto's het, kan julle dit vir ons WhatsApp. Ja. Ons die voorkode is +264 81432 8233. Julle kan dit dis op die skerm. Julle kan julle bydraatjies stuur vir ons. And then of course also please remember Namibia Wildlife Protection. We're going to follow the tracks with them again. I think episode 4 if I'm not mistaken. So stay tuned for that tomorrow morning.
Ons moet miskien kyk of ons wat ek verbeel my amper Salmon Vermaak is ook in Windhoek. Okay. Kyk of ons hom in die hande kan kry. Ja. En net hoor hoe gaan die prosesse, die ondersoeke teen die geweldige stroping van renosterhorings. Daar kan hy vir ons bietjie meer insig gee. En dan net die laaste kommentaar van Joep af. Hy sê ja, ek gaan volgende keer naweek werk en Sondag see toe ry. Ja. That's the idea. Ja, no? ja. Ek het al gedink ons moet dieselfde doen, Ja, Koffie. ja. Ons saai uit op 'n Saterdag, Okay, Saterdagoggend. right. En maar dan vat ons Maandag af. Okay. Maak soos die haarkappers. So kom ons dink daaroor. Saterdagoggend saai ons uit en dan Maandag I sien think ons nie. everybody wants to get the latest news and all the updates of the past weekend. So ons kan nie Maandag Dis afvat die nie. weervoorspelling. Yes. As jy regtig wil weet wat die weer is, stap uit by jou huis of kantoor en gaan kyk by die kamp. Dis die beste weervoorspelling vir ons. Nou maar goed, van my kant af vlieg my stories uit vir die Maandag. Moet seker die outro speel en nie die intro nie. Ek gaan die outro speel, baie dankie. Anders te begin ons weer van voor af. Groetes, Bye. sien julle môreoggend weer terug. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.